Goeiedag en baie welkom by Kenrich Gemeente se 2024 Connect reeks. Die reeks is getiteld Ons wil Jesus sien en is gebaseer op die boek geskryf deur Marius Nel en Connie Burger. Marius is vandag saam met my as gespreksgenoot ook deur die hele reeks en Marius het al van tevore saam met ons gewerk in die reeks Vreemde Geluk. Marius is professor in Nuwe Testament aan die Universiteit Stellenbosch en is 'n leraar gekoppel aan die NG Kerk Oosterseë waar sy vrou Jampie 'n voltydse leraar is. Marius, baie welkom. Dis heerlik om weer saam met jou te kan werk. Liesel, baie dankie vir die uitnodiging. Dit is altyd lekker om saam te werk. Soos jy gesê het, ek bring dit straat af van julle, soos altyd lekker om julle te kuier. Dis lekker. Marius, waar kom die titel Ons wil Jesus sien nou eintlik vandaan? Die titel kom uit die evangelie van Johannes uit. Daar in hoofstuk 12 is daar 'n paar Grieksprekende Jode wat na een van die disippels, Filippus, gaan met die versoek. Hulle wil Jesus sien. En in die versoek herinner ons daaraan dat Jesus is nie net 'n legendariese figuur wat ergens in 'n mitologiese verlede geleef het. Jy weet, daai ver, ver, lank, lank gelede wat niemand eintlik van weet nie. Hy is 'n persoon in die geskiedenis wat kenbaar was. Mense kon na hom gaan, mense kon met hom praat, mense kon hom sien. En in die vertellings van sy lewe kan ons dieselfde doen. So ons het dieselfde begeerte. Ons wil Jesus leer ken vir wie hy was en wat hy vir ons gedoen het. Maar daar's tog soveel literatuur al oor Jesus. Waarom dan nou nog 'n boek oor Jesus? Ek en Connie het lank daaroor gepraat. Daar's inderdaad duisende boeke oor Jesus geskryf. Ons belewenis was egter geweest dat daar fasette van Jesus se lewe is. Dele van sy bediening, stasies van sy lewe wat ons dalk minder van weet. Ons het dalk as kinders daarvan geweet of ergens in 'n preek daarvan gehoor, maar ons oog spring as dit ware verby dit in die Bybel. En ons gedink dit sou goed wees om op die 6 stasies of die 6 fasette van Jesus se bediening intensief te fokus. Nou dit is 'n baie omvattende boek. Het jy enige voorstelle hoe mense hierdie boek sou kon lees? Ja, toe ek laasbeide gekuier het, het ons op 9 verse gefokus. Hierdie keer is die hele bediening van Jesus, so dit is baie om te lees. Die boek is gekoppel aan die lewe van Jesus en daarom sou my voorstel wees dat mense dit lees in lyn met die kerkjaar. Want met die kerkjaar volg tog ook die patroon van Jesus se lewe. Begin by sy was sy geboorte en dit eindig met sy dood en sy opstanding met hemelvaart. So my voorstel sou wees dat diegene van ons wat nie baie lees nie of so baie op een slag wil lees nie, dit sal koppel aan die kerkjaar, dat ons dit by die gepaste tyd van die jaar die gepaste hoofstuk sal lees. Ons gaan hierdie reeks aanpak oor 6 weke. Dit is dan een van ons 6 weke reeks. Maar dit klink vir my dit is 'n boek wat jou eintlik maar die heel jaar kan besig hou, soos Marius nou verduidelik het. Ons spreek die hoop uit dat jy saam met ons sal reis in hierdie reeks. Ons wil Jesus sien.